Frans Kook word nou aangebied deur Crown National, tuiste van Six Gun Grill. Dag sê en hartlik welkom by Frans Kook. Op 'n Saterdag braai ons en vandag maak ons 'n maklike, lekker en veelsydige soutsuur braaisous wat jy kan gebruik as marinade, vleissous of saam met jou tamatie en eie gebraai vir 'n sous oor die pap. Nou hierdie picante sousie is binne 15 minute gereed. Jy het die volgende bestanddele nodig: 2 koppies tamatiesous, 'n halwe koppie appelasyn, 'n kwart koppie bruinsuiker, 2 eetlepels heuning, 1 eetlepel woestersous, 1 eetlepel suurlemoensap en dan 1 teelepel Crown National se Six Gun Grill en 'n kwart teelepel Tabasco sous. Hulle kan ons restaurante toemaak. Wat eet ons vanaand? Dis jou beurt om kos te maak. Hulle kan maar die krag afsny. Ag nee, alweer load shedding. Braai? Hulle kan ons ver uitmekaar hou. Gelukkig proe my kos soos my ma se kos. En my choppie soos my pa se braai. Maar hulle sal nooit die wonderlike smaak van Six Gun Grill kan wegneem, wat maaltye verander in meesterstukke. Dis hoekom Six Gun Grill enige maaltyd se beste vriend is. So ook Crown National, die tuiste van Six Gun Grill. Hoe maak mens? So maak mens. Klits al hierdie bestanddele saam in 'n medium grootte kastrol oor matige hitte. Bring tot kookpunt, verlaag die hitte en prut die sous tot verdik, ongeveer 10 minute. Sit dadelik voor of laat effens afkoel en bêre in 'n lugdigte houer in die yskas vir tot 'n week. Nou daar jy 'n heerlike soetsuur braaisous te lekker. Maak hom in plaas van 'n foto op ons Facebookblad Frans Kook. Onthou al ons resepte verskyn by www.franskook.co.za. Gesels ook saam op ons Facebookblad by Frans Kook. Stuur ook gerus jou resepte aan resep@franskook.co.za. Die goeie nes is dat jy 'n wonderlike sekskant grill geskenkpak kan wen as ons jou resep kies vir ons Vrydag Frans Kook. Want op Vrydag kom maak ons luisteraars ons kos hier op Frans Kook. En moet dat die sekskant grill, die werk perfek op jou braaivleis. Hulle het nou sulke klein sachet pakkies uitgebring wat ideaal is vir een braai. So, dan pak daai speserye glad nie aan nie. Jy maak net elke keer as jy gaan braai, dan maak jy so sachetjie, maak jy hom oop. Dan het ons nog 'n groter verrassing vir jou. Stuur vir ons 'n resep met Crown National se produkte as bestanddele en jy staan 'n kans om R1000 se Crown National produkte te wen. Glad nie te versmaai nie, né? So stuur sommer nou daardie lekker resepte van julle aan resep@franskook.co.za. Baie dankie aan ons Frans Kook span. Charles Senekal ons regisseur en ons klankman Johan van der Rede. Julle moet 'n wonderlike naweek hê. My naam is Frans Swart. Bly veilig en onthou, braai baie. Frans Kook is aangebied deur Crown National, tuiste van Six Gun Grill.